überall Zettel und Zettelblöcke in mir. Amen. Prijs die Heere. Oh, moet ik hier staan? Die paal. Oké. Ik vertrouw dat al die familie is hier. En ons vrienden. Goeiemorgen aan u allemaal. Voordat ons die lied saam sing, Evangelieliedere 363, wil ek graag eerst die begrafenisbrief van pastoor Marius Harold Lou, waarvoor ons vandag hier bijeengekom het, lees. Dit is opgeteken in Spreuke 3 vers 6. Ken hom in al jou weeë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Nou, pastoor Harold was iemand wat geglo het in die woord van die Here. In elke saak wat hy wil aanpak, moes hy eerst die Here raadpleeg. En dit is hoekom hierdie begrafenisbrief vir my so gepas is in sy lewe, want hy moes hom in al sy weeë geken het. Baie dankie. Kom ons staan op, ons sing saam die lied 363. Ons het 'n programbie, binne in die programbie is al die liedere. Net soos die wil Heer, doen dit met my, U is vormeerder en ek is gekleed. Vorm my en maak my net soos U wil. Ek sal my oorgee, wagtend en stil. Net soos U wil.
sê jy net iets aan sitplekke in. En dan gee ons kans vir ons pastoor, pastoor Robert Kainise, ons interim voorsitter van die Moria Gemeente van Afrika. Ons allemaal kan wat ek opstem, ons kan die skrif lees en goed doen. Kan ons aan bid die baas? Onse Vader wat in die hemel is, ons wil stel hier eens voor u aangesig. Op een dag het u die disippels geleer hoe om te bid. Nie bid soos die skrif geleerd is en die fariseers wat wel mense beïndruk nie. En hierdie gebed is geskrywe in Matteus 6 dat dit is hoe julle moet bid. As julle wil bid en communiceer met u God, het die Heere vir hulle geleer gaan in die binnenkamer, maar kom toe, want in die tye die mense het op die straat gebid en gedink daardoor sal hulle die Heere beïndruk. Stel die Heere een nieuwe manier van bid. En dis hoekom ons ook vanoggend bid, die onse Vader wat in die hemel is. Halleluja. Laat u wil wat soms of baie kere seer is, wat goed is in die hemel, laat u wil ook op hierdie aarde geskied word. Glory to God. Ons sal nie pretend om soos engele te wees nie. Ons is mense uit die klei gemaak. Maar hierdie is 'n spesiale mens wat die Here gemaak het. Want toe die Here die mens maak en die alvyand hoor die gesag en die dominionship wat die Here aan die mens verleen, het daar 'n mag van jaloesheid en sy hart opgeskiet. Wat sal ek maak om hierdie mens van God te beroof? Halleluja. Yes, die sonde het ingetree deur die berowing, maar dank die Here. Glory to God. Jesus Christus het gesterf en sy bloed is gestort en die prys van sonde is betaal. Glory to God. Ons is 'n bevoorregte generation. Prys die naam van die Here. Ons is 'n bevoorregte generation. Ons praat net nie met die Here nie, die o heilige, die God van Israel. Halleluja. Ons het 'n geestelike verhouding met die God wat ons nie sien nie. Apostel Paulus staffe by in Greece. En hy getuig later van hierdie God wat hulle op die mure geskryf het, die God van hulle se voorvaders, wat hulle nie ken nie. Halleluja. Toe kon die man van God getuig en bevestig, die God wat hulle nie gesien het nie, hy is 'n werklikheid. Prys die naam van die Here, wat 'n bevoorregte generation. Prys die naam van die Here, we are the generation of salvation. Ons is die generation, glory to God, al is ons in
tronge of in sonde gebore. Halleluja, die lig het in onze tijd deurgekom. Maar die woord van die Here bevestig, terwille van die ongerechtigheid en die sonde van die wereld. Die lig het in die wereld gekom, maar die wereld het verkies om in die donkerte te bly. Maar wat een voorreg het ons ontvang uit die genade hand van God. Glory to God dat ons ook die lig kon raak gesien het. Halleluja, in ons sondige natuur, prijs die naam van die Here, die sille gospel of the good news, het by baie ore draai gemaak, en baie het nog in die donkerte geblei, terwille van die ongerechtigheid. Die sille ongerechtigheid waarin ons ook gebore is. Die gospel van die Here, die goeie boodskap het ook by ons ore uitgekom, maar die genade van die Here was meer as genoeg vir ons, om ag te kan gee en te erken, o God van die hemel, ek is in sonde gebore. As sondaar kan homself nie kan red nie. Halleluja, prijs die naam van die Here. Dis hierdie generation waarvan ons getuig. Glory to God, prijs die naam van die Here. Dis hierdie generation wat die Here sal voorhou voor alles. Dis hierdie generation, even as kerke toe is, wat sal erken my God, die heerlijkheid van God is nie meer in die tent van samenkomst nie. The glory of God is in my soul. Praise die naam van die Here. Dis hierdie generation. Praise die naam van die Here. Wat hier hierdie dood gaan. Ons sal nie die dood vrees nie. Halleluja. Want onze saligmaker en verlosser het die dood geoorwin. Zodat elkeen wat in hom glo, al sterwe die vleeslike en die tydelike, o God, halleluja, ons het die mag gekry, prys die naam van die Here, om kinders van God genoem te kan word. In the Gospels of John, wat meer kan ons vra? Dis hoekom ons die Here van ogen nooi, glory to God, hier die Heilige Gees, laat die heerlijkheid van God, hier in die tent van samenkomst, vir homself sal openbaar, prijs die naam van die Here. Glory to God, ons is bezig, om een getrouwe dienaar van God, tot sy rustplek te kan bring, maar ons bring dit met blijdskap. Halleluja, my God, prijs die naam van die Here. Ontmoet ons in hierdie dienst, openbaar die grootheid, openbaar die genade, prijs die naam van die Here. In Jesus' machtige naam, laat ons kan weet, hierdie is hier gewone ander begrafnis nie, prijs die naam van die Here in the backyard, maar die Here se teenwoordigheid is genoeg om waarde en kwaliteit aan hierdie dienst te kan gee. Doen wat in Rome gedoen word, we are submitting ourselves under the protocols of the world. Praise the name of the Lord. But we bow down knowing you are the Alpha and Omega. U is God vir hierdie volk. Ontmoet ons en lei vir ons. Word ook verheerlik in hierdie diens. Is jy 'n gewone ander diens nie. Is 'n begrafnisdiens. Die wolk van die dood hang nog. Hy skit maar hy beweeg nie. Halleluja my God. Mag die Heilige Gees die familie sal vertroos. Halleluja, in die naam van onze Here Jesus Christus. Mag die Here in hierdie diens die laaste trane sal afvee. Mag die Here in hierdie diens die versnokte knie sal versterk. Mag die Here in sy Heilige Gees regtig waar die familie sal versterk in hierdie diens. Laat hulle sal moed skep. Laat hulle nie vrye sal vra, wat daar nie antwoord is nie. Want Jesus Christus is die antwoord. Daar is die ander antwoord, wat ons vir hierdie diebares kan voorhou nie. Prys die naam van die Here. Openbaar die hand in die naam van die Here. Openbaar die goedheid. O God of host, openbaar die genade oor die volk van die Here. In Jesus' machtige naam.
Hallelujah. In Jesus' name. You are the way maker. Even in die woestijn. To die gifslange. Die volk. Hallelujah. Doodgepik het. Die Heer het met Moses gepraat. Moses. Zet een slang op die stok. Een van my kinders. As hulle gepik is. En hulle slang hulle sy oe. Op die stok. Hulle saal kan lewe. Ons saal kan lewe. Nie in ons eie kracht nie. Maar dier Jesus Christus. Halleluja, wat die antwoord van onze generation geword het. Ons blijft bij u in hierdie diens, want daar is die ander kans, waar mensen zoals ons uit die klei, met die heilige God bij mekaar kan komen, als het hier dier die mag van gebed, want ons bid, want ons weet, die gebed kan sakke verander. Halleluja, my God, die gebed, prijs die naam van die Heere, kan die treur kan verander, en blijdskap, die gebed, halleluja, my God, die Heere sal moet hoor, halleluja, want ons bid nie tot Baalse goede nie. Ons bid tot u, die Alpha en Omega. Ons bid tot u, die God van Elia, wat met vuur kan antwoord. Halleluja. Ons is nie beter nie. Halleluja. Maar ons buig, want die ene wat ons aanroep, He's a gracious God. He's a genadige God. Halleluja. Paar weke wat die familie sal hoop. Glory to God. Moet ons wegset of nie. Maar hierdie vrijdagochtend het aangebreek. Wat ons allemaal nie gehoop het sal aanbreek nie. Maar dit het aangebreek. Glory to God. Laat ons soos Abraham sal praat. Halleluja, mensen in Rehoboth, gee mij een graf, laat mij mijn geliefde kan begraven, want die leven moet aangaan. Hierdie dag het aangebreek wat ons nie verwacht het nie. Glory to God, het was ver uitgestrik, maar die vrijdag het aangebreek. Wees ons genadig in die naam van die Heere, in Jesus machtige naam. Lever ons en word verheerlik in hierdie diens. In Jesus' naam, ons eer u en ons prijs u. Halleluja, prijs die naam van die Heere. Ons zing saam. Onze Vader, wat in die hemel is,
Ek groet die almal die waar is, in die wonderlike naam van onze Here Jesus Christus. Laat my ook toe, om die meegevoel en die sympathie van die kerkse kant met u allemaal te deel. Daar sal boodskappe gelees word. Maar specifiek hierdie boodskap kom van die hoof van die Moria Kerk uit Suid-Afrika, Dr. C.P. Foster Christopher, wat graag hier wou gewees het die baar is, but is impossible. He can't be here. Net om sy meegevoel, sy pekkie en die kinders, en die breë familie. As Osam die baar is, hierdie breë groot familie. Pastor Lou, ook Buddha, soos jou broer jou genoem het, en ook die Lou familie. Breë familie. Ek deel met u die pastoorse sympathie en de special condolences vir julle. Ook van my kant af, as die pastoor in die kant van Namibia, ons deel die selle gevoel die baar is, soos ons deel van Suid-Afrika af tot in die breë Namibia. U seer en die verloor van onze geliefde pastoor is ook die kerk van die Here se gevoel. Neem asseblief ons meegevoel en ons sal verder mekaar kan dra geestelik. Ons kom lang nou met hierdie Lou familie. Prys die naam van die Here. If I'm not mistaken, ons het ook, hulle is een jonger broer, saam begrawe hier. Het Gert. So ons kom al lang, volgens die wil en die plan van die Here. Prys die naam van die Here. I don't want to do my own will, so ek sal nie as skrif vir julle voorhou nie. Die begrafenisbrief is klaar gelees. Wat pas by die jong ywerige pastoor. O Marius Harold Lou, regtig waar onse wil is die Godse wil nie. Maar ons kan niks daaraan doen nie. Ek sal nie een woord voorhou, soos die woord van die Here of die geest van die Here praat. You don't read to the converted. In sulke tye moet ons onze reserves daar gaan uithaal. Daar is ons nie meer tyd om te gaan koop en te soek en kerk toe te gaan nie. So ons gaan terug na die reserve. Onze geestelike reserves, dis waar ons gaan. Amen. Om mekaar te troos. Prys die naam van die Here. So, hoe graag wil die pastoor as skrif soek? Ongelukkig, ek kan nie vir julle as skrif gee nie. Maar ons kan aanhaal die woord van die Here. Amen. Prys die naam van die Here. Ek haal aan in Genesis waar die sonde ingetree het. Lucifer, die duivel of wie ook al wat julle noem, was een engel, een gerespekteerde engel van God. Wat ken van eer. Amen. En toe hy sien, het ons geval op die aarde, toe hy sien, die Here maak a very special creation in die vorm van een mens. Toe raak hy jaloers. Prys die naam van die Here, want dis die mens wat die Here geskap het met wie hy kan, a gemeenskap en a relationship, a verhouding kan het. Nie met iets anders nie.
Nie met die dieren nie, nie met niks nie. Die verhouding was vir hierdie mens. Halleluja. Die oude duivel het dopgehou hoe hy elke tijd as hy kom. God is gees. En hy het net na een persoon gesoek. Mens, mens, waar is jy? Halleluja. Hierdie jaloese gees, prijs die naam van die Here, het sterk geraak. En soos ons weet, die ooslang is cunning. Hy het maniere, prijs die naam van die Here, om te kry wat hy soek. Het hy recht gekry door Eva, om die mensdom van God af te breek, terwille van jaloesheid. Amen die waares, toe die Here weer kom om die mens te kan soek, het hy gevind, Adam antwoord, maar hy het homself weggesteek, en hy sê, waar is jy? Nee, ek is nak. Wie het jou gesê, jy is nak? Die vrou wat jy my gegee het, het my laat eet, wat jy gesê het, ons mag nie eet nie. Amen. Daar kom die natuur van die mens uit, sterk uit, en tot vandag toe, niemand wil verantwoordelijkheid vat nie. Is altijd iemand anders een probleem. Jy is in een financiële probleem, is iemand anders een probleem. Prijs die naam van die Here, en de rest is history, die mensdom het geval. God is heilig, hy sal nooit die natuur van sy heiligheid verander nie. Maar kyk na die liefde van God, en hy sal skryf. Prijs die naam van die Here. Adam en Eva het blare gevat om vir hulle self toe te maak. Is ons nog saam die waares? Die Here het een vel van een dier gevat en vir hulle iets gemaak om vir hulle self toe te maak. Dit vat nie die sonde weg nie. Want die sonde word gebetaal deur die bloed. Prijs die naam van die Here. Bloed sal die sonde kan betaal. Prijs die naam van die Here. Maar hy het hulle toegemaak met iets wat beter is as die blare wat hulle by mekaar gemaak het. Prijs die naam van die Here. Hulle het die dierse bloed geloop, dit was nie goed genoeg nie. En ons kan forward, ons weet wat gebeur in ons eie generation. As jy na toer dokter toe gaan, hy sê, gaan haal, een hoender, swart, en wat? Wat maak hulle met die hoender en die skap? Hulle slag om. Hulle slag om. Dan vat hulle die bloed, hulle spray so oor jou. Misschien julle was hier by die toordokters. Spray die bloed so oor die mense. Prys die naam van die Here. En die hoop, dat het die sonde sal betaal. Dit het nie gewerk nie. Van generation tot generation. Amen die baares. Die volk van die Here het net meer weg en weg gebeweeg van die genade van God. Glory to God. En die sille liefde van God, wat ook in Johannes 3 geskrywe is, prijs die naam van die Here. Hy het die wereld en sy mense so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun geoffer het om die sonde vir ewig uit te wis. Dis hoekom Hebreërs praat van, hy het die ewige, halleluja, ewige verlossing. Die prijs is betaal. En hierdie prijs is nie in die kerk nie. Hierdie prijs is nie in die pastoor nie. Hierdie prijs is in die naam van Jesus Christus. Glory to God, dis hom wat ons verkondig, as het kos was, ons so met julle gedeel het. Prijs die naam van die Here. Halleluja. Hierdie Jesus Christus het die prijs betaal. Die wereld sal nooit dieselfde wees. Whether we want it or not, it will never be the same. Prijs die naam van die Here. Soos hulle sê, julle aanbid dat Jood. O Jesus, God se gees het haar vrou uitverkies. En die oog het uit die verkore volk van God geval. Maar hierdie vrou moes a virgin gewees het. Want die kind wat die prijs moet betaal, kan nie dieselfde sonde kan erf nie. As sondaar kan homself nie kan red nie. Prijs die naam van die Here. Al prijs die Here, as jy gevang is deur die mag van drank, jy kan jouself nie kan losmaak nie. Al praat ons in ons grootheid en eer. Ek het self begin, ek sal self loskry. Amen. It's not good enough. As sondaar kan homself nie losmaak nie. Glory to God, prijs die naam van die Here. Halleluja.
Jesus Christus het die prijs betaal. Godse Gees het hierdie kind bevrug en Maria, glory to God, en die engel is gestuur. Maak seker dat hulle nie duik en 'n ander naam kan gee nie, want there is power in the name, prijs die naam van die Here. Laat die kind se naam Jesus Christus moet wees, want dis hy wat die sonde van die wereld, nie van die Jode nie, die sonde van die wereld op sy skouers sal dra. Halleluja, prijs die naam van die Here. Halleluja, prijs die Here. Die seun is gebore, hy het gevoel soos ek en u gevoel het, die seun het honger gekry, amen die waar is, het gespeel soos ander kinders, maar sy hoofdoel was sonde betaling. Hy moes die sonde kom betaal het. Glory to God. Halleluja. Prijs die naam van die Here. En dis hierdie Jesus wat ons by mekaar gebring het. Halleluja. Marius Harold Lou het hier sy vrou by my huis gekom. Ons het nog in Hoogland Park geblei. Ongerit. En hy het nie gekom om te bekeer. Hy het gekom oor 'n finansiële sak. Maar as 'n man van God wat gelouter is, my oë was oop, want ek soek die siel. Maar toe bring hy sy finansiële sak voor, pastor bid vir my, en hy het eintlik advies kom soek. En dis hoekom ons kan getuig van hierdie man. Halleluja, prijs die naam van die Here, het advies kom soek. Hulle se finansiële sakke was in die rooi, ek sal nooit vergeet nie. Toe gee ek vir die man, nie Christus nie, ek het sy sak voor die Here gesit, en gesê, Harold, 6 maande, kom terug na 6 maande, doen dit, doen dit, doen dit. Amen. Drasties. Even Caitlin is uit die private school uitgehaal vir 'n paar maande, amen. Soos praat van 'n man wat 'n woord kan vat. Drastic decisions wat hy geneem het om sy finansiële sak te kan verander. Ek kan getuig na die 6 maande toe verander uit die rooi groen toe. Of hoe sister? Die sister het 'n Here spreadsheet gehad. Alles uitgewerk. Kansel die polisse. Al die goeiekies, sister sal weet, dit kom terug vanoggend, prijs die naam van die Here. Hoe het die redding van hierdie siel begin? Dit het die uit die gospel begin nie. Bekeer jou, amen die waar is, dit het daar begin. Maar toen die hierdie man, want is 'n getrouwe man, amen, is 'n man van sy woord. Prijs die naam van die Here, ek hoop hier is ook die baares wat hulle saam gedien het, voor hy in die Moria kerk gekom het. Getrouwe dienaar van God hier in Rehoboth. By die feeste getrou, sy offer gebring, sy skappe gebring. Amen, die baares, jou getrouheid begin nie by die Here nie. Manne soos apostel Paulus, hulle was geleer in die Romeinse wet, getrou, ywerig, al was hulle weg van die Here af. Amen die baares, hy het die sille getrouheid in die bediening van God gebring. Hierdie Harold Lou, sy getrouheid is van die huis af. Is 'n man van sy woord, deur die genade van God. Toe sien hierdie man, regtig waar hierdie pastoor se gebid, het my huis se finansiële sakke verander. Amen die baares, as hy in hierdie klein goeiekies so groot kan werk, wat van die groot dinge? Toe bekeer die man. Halleluja. Glory to God, toe ek om die sak, die dag kom kry, het die buggy gehad, is het a Ford of a Mazda? Ford. Ja. Het een korrek samgereed, plas toe, om het. Ons kom daar by die rivier. Ek sê, Harry, hoe gaan ons hier deur? Pasta, wacht net hier. Die man trap net hoek toe. Ek sê, Harry, hoe werk hierdie sak? Brrr, deur. Gaan laai, kom terug. Oh, die Here is so goed. What a wonderful soul.
prachtige ziel. No complications, wat jy sien, is wat hy is. Daar is niks achter hy. Wonderlijke ziel van God. Die Heer het hom geseen, van die fort af. Hy het nou die dag een double cup gekoop. Jy het ook een ander kar, die man sit met 3 karre. Maar toe eindig hy nie daar nie. Toe sê hy, pastor, hierdie God wat hierdie wonders kon gedoen het, hy kan ook groter wonders in my siel kan doen. Toe bekeer jylle sy oom, jylle sy pa en jylle sy broer. Toe bekeer hy tot hierdie God wat hy nie kon gesien het nie. Toe verander hierdie genade van God sy hele lewe. Hy was een roker vir jare. Amen die baris. Eens die sy vrou kon omrit van die rook nie. Maar die genade van God, glory to God, prijs die naam van die Heere, het sy leven net so verander. Glory to God, amen die baris. Hy het die rook gestop. Hy het sy leven verander. Maar hy het met sy joeme geblei. Want dis die natuur van die man. Julle kon lekker gelag het. Prijs die naam van die Heere. Amen. Dis ook hierdie man onthou. Die paikie het daar begin. As ek miskien onwees was, dis genade van God. Ek soms sommer daar by die financiële gebreek het. En gepreek soos ons preek. Geld sal jou nie in die hemel bring nie. Kare sal jou nie in die hemel bring nie. Bekeer jou tot God. Miskien ek sou die sak misgevat het. Maar die genade van God was meer as genoeg. Glory to God vir ons allemaal. Laat die Heilige Gees sy werk kon gedoen het. Nie aan mense werk nie. Amen. Laat die Heere met hom 'n paadjie geloop het. Om vir hom te bewys. Tydelik as ek dit kan doen. Wat van geestelik. Prys die naam van die Heere. Halleluja. Ek het niks ander boodskap. Behalwe die boodskap van Christus nie. Die Heere het die woord afgesny. Want van kleins af verhaal hierdie kleerling volk. Julle het niks ander gode nie. Kom ons kry die amens. Hereros kan praat van heilige vuur. Water God het julle. Julle is een opgetilde volk. Waar die Heere uit 2 nasies hierdie kleerling volk opgetil het. Maar julle dwaal in julle eie gedagtes. Julle is besig om julle sy eie afgode te stig. En die Heere is nie tevrede nie. Julle behoort aan niemand anders, behalwe hierdie lewendige God. Wat as 'n nasie uit niks uitgeskip het. Prys die naam van die Heere. Halleluja, ander nasies kan maar gaan. Amen, prys die naam van die Heere. Wat ook al die traditie is. Hierdie kleerling volk. Glory to God, julle moet julle tot God kan bekeer. Julle ken nie ander God nie. As julle gedwaal het, kom terug. Prys die naam van die Heere. Ek kan sê, die God van julle se voorvaders is 'n werklikheid. Prys die naam van die Heere. Hy kan red, hy kan losmaak, hy kan genees ook. Prys die naam van die Heere. Maar al wat die Heere met my gedeel het na die 3 dae se vas, is dat die dood wat julle gesien het, is nog niks nie. Dank die Heere vir die genade van onze broeder. Amen. Die Heer sal hier draai kom maak. Miskien as ek sterf, van die lijkhuis graf toe. Daar sal die tyd wees om te moen nie. Halleluja. Ander reise waarvan ek weet, 2 kiste, broers. Ander naweek my pa en sy broer begrawe, 2 kiste. Daar is die tyd om te moen nie. Ek kan nie vir julle goeie boodskap bring, terwyl die Heere nie tevrede is nie. Prys die naam van die Heere. Soos die Heere die slang vir Moses gesit. Moses sit 'n slang op die stok. Moses het 'n koperslang gemaak en op die stok gesit. Amen die baris. En die volk aangeraai. As jy gepik is. Nie voor jy gepik, as jy gepik is. Amen. En jy sit jou oë op die woord van Moses. Op die slang. Jy sal in die lewe bly. Amen die baris. Die gif van 'n blikmamba word uitgewerk deur die sille gif. Die venom. Of hoe die baris. Hulle is maar slim mense. Halleluja. Prys die naam van die Heere. So hierdie klomp, soos die mense maar praat. Nee, julle sal in 2 jare sterf. Of ek nou sterf of in 2 jare, it doesn't make sense.
Want ons wat geestelijk is, ons is nie bang vir hierdie tydelike dood nie. Amen die Baris. Maak seker, jou leven is verseker. En die versekering is in Christus. Is nie by Old Mutual nie. Die versekering is nie in die kerk nie. Die versekering is nie by jou oes nie. Die versekering die Baris is nie in die geld en geleerdheid nie. Die versekering is in Jesus Christus. He is the answer. Amen die Baris. Glory to God, COVID of no COVID. Maak jy sak nie. As die COVID vir my moet vat, prijs die naam van die Heere. Ten mense, ek sal seker wees, soos my broeder Marius, amen, prijs die naam van die Heere, dat my siel is die verlore nie. Want wat ons by mekaar gemaakt het, ons sal achterlos. Wat vat jy saam? Maak plek vir jou siel. Amen, die Baris. Maak plek vir jou siel. Dat jou siel nie verlore kan gaan nie. Maak plek vir jou siel. Jong of oud, die dood is onder ons. Amen die Baris. Prijs die naam van die Heere. Pastoor, wessien of nie wessien nie. Ek sê, gaan kry jou wessien. Amen. Of jy nou sterf of not, weer, it doesn't make sense. Doen wat moet gedoen word. Prijs die naam van die Heere. Doen waarmee jy kan ten mense as een mens. Prijs die naam van die Heere. Maar wat eindelijk waarde dra, is jou geestelike redding. Want ons sal nou onze dierbare se oorskot gaan los. Wat het van sy siel geword? Sy siel is huis toe. Halleluja. Ek sluit die mee af. Ek troos myself, sister Peggy. Am I living, Pastor Harold, in a better toestand as wat ons om more than 10 years gevind het? And I got the answer. Yes. Of hoe, Pastor Lou? Hy het ons verlaat ver beter as wat die Christus gevind het. En dis my troos. Amen, die Baris. Geestelik, tydelik, you name it. Ver beter mens as wat die Christus in die hande kom gekry het. Kom ons soek Christus, die Baris. Prijs die naam van die Heere, glory to God. Kom ons doen wat ons moet doen in die genade van die Heere. Die dood sal verby gaan, maar is nog nie verby nie. Mag die Heere vir ons sal troos met sy woord en met sy liefde en met sy genade. Ek praat na een uitverkore volk van God in Ruilpot. Amen. Julle is net die gewone mense nie, julle is Godse volk. Uitverkore volk van die Heere, kom terug na julle se God. Hy wacht vir eele. Mag die Heere die woord sal sien. Prijs die naam van die Heere. Halleluja. Die Heere het werkelijk vir ons versterk en vertroos deur sy woord. En ek stem saam ons los vandag vir broer Harold, Pastor Harold. Ons is so gewoon vir broer. Pastoor Harold, ons los hom vandag in een beter plek, in een toestand. Ons sê vaarwel aan hom vandag, maar ons weet, die Heere het gedoen wat goed is in sy oor. En ons weet ook dat hy is nie die persoon wat hy was nie. Om vandag een ere begrafenis te kan kry as pastoor, die Heere het groot gedoen. Die Heere het een groot werk gedoen. Daar is wonders wat ons, baie wonders waarvan ons kan getuig. Junior is een van hulle, een seën waarvoor hy die man van God gevraat om voor te bid. En die Heere het hom geseën met een prachtige jong seentjie. En vandag is hy nie daar nie, maar hy het iemand achtergelat. Dit is Junior Harold Ignatius Lou. Prys die Heere, ons moet die eer vir die Heere gee vir sy naam. Amen. Job het gesê, die goeie het ek aanvaar, net so moet ek die slechte ook vat. Hy is nog steeds God in hierdie tyd. Dankie, dierbares. Kan ons lied 17 saam sing? Ek neem aan, dis nie die bedroefde familie wat hier is, so u kan maar sit. Ons sal reg opstaan. So ons sing saam lied 17. Ek kan hoor my heiland roep my. Ek kan hoor my heiland roep my.
Ek kan hoor my heiland roep my, neem jou kruis en volg my heel die weg. Amen. Ek kan hoor my heiland roep my, ek kan hoor my heiland roep my, ek kan hoor jou kruis is, volg my heel die weg, waar hy lei, volg ek gewillig, waar hy lei, volg ek gewillig, waar hy lei, Gethsemane, ook met hom. En Gethsemane, ook met hom. Ek gaan met hom, met hom. Ja. Na vore kom vir die aansteek van die kersen, as ook die hulde blyk van die Swarts familie. Ons gaan ook die lewensloop kans gee, so die familie het kans om na vore te kom en die gedeelte van die familie af te handel. Kom ons sing die laaste vers. Hy beloof my sy genade, hy beloof my sy genade, hy beloof my sy genade, ek gaan met hom, heel die weg, hy beloof my sy genade, my sy genade, hy beloof my sy genade.
seë, maar nie ook met hom. En het seë, maar nie ook met hom. En het seë, maar nie ook met hom. Ek gaan met hom. Gaan met om deur die oordeel. Ek gaan met om deur die oordeel. Ek gaan met om deur die oordeel. Ek gaan met om. Goeiemôre dierbares. Ek groet ons gesag, Pastor Robert Kamise. Sister Ronel, Pastor Ronel Isaac en Pastor Blykies en die dierbares in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Harold is gebore, Harold
Marius Harold Lou. Hij is geboren op die 20 augustus 1969. Hij was de 7e oudste zoon van ons mama en papa, Karl Lou en Eva Lou. Harold is op hier op Reeword geboren, maar ons het op Isop geblei. En daar het hy ook sy skoolloopbaan begin van daar by die Isop Laerskool. Maar toe my sistertjie nou begin in skool gaan, of moet skool toe gaan, toe het ons ouers besluit nie, hulle gaan Reeword toe kom. So Harold en Dion en Elsabie het hier by Reeword, by Orico het hulle begin, ek dink Patrick ook, het by Orico begin waar hy dan gegaan het tot by graad 7, standaard 5, en daarna was hy, het die Reeword hoërskool toe gegaan tot graad 8, nee, standaard 6, 8, standaard 8, ja. Nou, Harold is hier man wat, hy is een man wat nie baie gehou het van boeken nie. So hy was my ook een van die manne wat, hy is een man met hande. Is hy een man wat baie gehou het van boeken nie. Dan het hy, toe hy nou klaar is, het hy ook een Carrara, daarna Pastor Kamise, hulle is een wereld toe gegaan. Daar het hy, by die Oka Carrara WTC, daar het hy gaan sy episcop gaan doen. En daarna toe begin hy by Transnaam Dierbares. Ek het nie die datums nie, maar dit is nou soos wat hy nou gegaan het. Toe begin hy by Transnaam as een vakleerling. En as een vakleerling motorwerktuigkundige. En toe het hy om daar bekwam by Transname in Windhoek, men toe, in die jaar, toe was daar die post in die volgende jaar, ek dink was 1991 of 93 daar rond, toe gaan hy Keetmans toe, en daar was Harold, nou ja, daar het Harold een van sy grootste kattekwate ook aangevang, maar een van die noemenswaardige dinge in Keetmans is dat, hy het vir hom een huis in Keetmans gekoop, hy het al het so gespog om te sê, ja, hy was een jong man toe het hy al een huis en een kar. Alhoewel het hy kar een paar keer al omgegooi het. Maar as hy kar vandag hier kon gewees het, dan het hy kar seker een goeie verhaal gevertel wat met Harold gebeur het. Harold tree in die huwelik met Christel Swarts op 6 maart 1999. Nou uit hierdie huwelik is twee kinders gebore, Caitlin, wat die 11de van die tweede maand 2003, en dan Ignatius Junior, Harold Lou Junior, jy het so klomp name, smaak my, jy is nog Gerardus ook, maar is sy gebore, maar Harold het ook nog een dochter gehad, hy het ook nog een dochter gehad, buite die huwelik, voor hulle getrou het. En as Harold die net kan opstaan, dat die wat jou nie ken, dis Harold se oudste dochter gebore, januari 1993. So, en dis hoekom, jy sal op die program sien, daar is twee kleinkinders wat Harold het. So, in sy jong ouderdom was hy ook een opa gewees. Ja, hy het altyd vir my, hy het altyd gespog daar oor. Maar dierbaar is, Harold, ek weet nie hoekom wou Harold om nie laat doop het nie, pastor. Maar toe in 2013, as my datums reg is, het ons Israel toegegaan. En daar in Israel, in die Jordaanrivier, en dit is vir min mense beskore, om in die Jordaanrivier, daar wat Jesus gedoop was, is Harold gedoop in die Jordaanrivier in 2013, en Harold het hom nooit weer laat doop nie. Hy het die groot doop het hy ondergaan in die Jordaan, en dis een van die dinge wat hy nooit kon ophou praat het oor sy doop in die Jordaan.
maar dierbaar is aan die geestelike kant, soos Pastor Robert gemeld het. In 2019, terwijl ons in een September conferentie in die Kaap was, en ons gezag, Dr. C.P. Foster, het al baie gepraat oor Scriba vir die kerk. Maar in 2018 het, terwijl hy bezig is om, en dis een van die wonderlikste geestelike dinge wat ek ondervind het, terwijl hy bezig was om ander te sien, in te sien, val die gees van die Here op hom, die Heilige Gees. En terwijl hy die ander in sien, roep hy Harold vorentoe, en hy sien hom in as die Scriba van die Moria Congregation van Afrika in Namibië. En Harold het ook gedink, maar ek kan nie hierdie werk doen nie, want soos ek gesê het, hy was een ambagsman, hy was een man wat met sy hande kon gewerk het. Hy het baie kere by my gekla oor, nie gekla nie, maar met my gepraat oor hoe die Scriba werk. Maar een ding wat ek kan sê, hy het dit met sy hele hart gedoen. Hy het dit met sy hele hart het hy dit gedoen. Hy was bekommerd as ons vergadering het en alles is nie in plek nie. In Windhoek was hy die voorsitter van ons bouwfondskomitee. En ek kan vir u sê, dierbares, die gedagtes wat van Harold afgekom het. Dan het ek maar net somtijds gewonder, waar kom jy aan al hierdie goeders? Maar hy het hierdie buit, hy bouwfonds, ons het een keer een vleisfeest gehad in Windhoek. En hy het rondgehardloop van die een kant af, en daar is baie van die dierbares, toe ons hierdie week so kort diensiekie gehad het, wat getuig het en gesê het, om Harold het vir my geleer hoe om wors te maak. Hy het tot die kerkse mense die geleer hoe om wors te maak. Hy het tot geleer hoe om biltong te maak. Hy het geleer hoe sny jy 'n bees om biltong te maak. So hy het uit, en hy was so getrou in hierdie werk. Harold het die Here getrou gevolg, en het altyd die Here, soos Pastor Robert gesê het, geraadpleeg in alles wat hy in sy hele lewe. Maak nie saak wat dit is, al wil hy 'n ram koop. Hy het altyd gesê, ek wil eers hoor wat sê die Here. Nou een van die dinge wat Harold in sy lewe, en ek het vanmôre so bietjie, ek het so gepraat, nou ons broers weet wat Harold, hy was een van die, ek weet nie, hy was soos een heuningkoek wat die bye getrek het, want daar wat Harold was, daar was altyd die gelagry, en een van die dinge wat hy was altyd bereid om te help, want Callie sê toe hy nie geweet het waar met Blommie te gaan, of met sy ander kinders, was Harold, en Pukkie het Harold gesê, hoekom val jy rond man, kom, hulle kan by my kom bly, hy was altyd bereid om ander mense te help, en ons sal hom mis, ek sal hom mis, ons het baie saam gery, ek kan onthou die laaste keer, pastor, was toe ons in Maltië was, wat hy, ons het, hy het altyd gesê, Abuda, as sissy saam gaan, kry toch een familiekamer, want ek wil nie alleen loop bly nie, so in Maltië het ons, eers hy gelê, toe ek, en toe het bed gelê, die sister gelê, so, en daai aand, ons het geslaap tot watertyd, en ek het so hoofpijn gehad, en ek kon nie die hoofpijn, en ek sê vir haar, ek kan nie, gee vir my doek, en die doek om my kop vastgemaak, en die volgende oomblik, hier hoor ek, Harold bid, Here, asseblief, help my broer, dat hy hoofpijn net kan oorgaan. Ons het baie dinge saam gedoen, maar ek wil vir u vandag iets vertel, Pastor Robert, wat u nie geweet het nie. Hy vertel vir my, Abuta, en ek sluit hiermee af, as baie dinge wat ons kan praat oor Harold. Hy sê, wanneer hy nou aan leiding van die diens is, dan het hy altyd gehoop en gebid, een van ek en sister Roniel, kom toch daar so.
Want jy moet mos ingebid wees om die diens. Nou, somtijds word het net gesê, daar is niemand die herald, jy moet die diens gaan lei. En hy was altyd bereid om die diens te lei. Nou sê pastor, hy kyk eers, wie is daar so? Hy kyk eers, wie is daar so? Nou, daar is drie mense wat hy altyd gekyk het, of hulle daar is. Dis my sister, dis sister Morangi, en is broer Freddy. Hy sê, sister, dan laat bid hy eers vir hulle, want hy weet, 3:30 is verby. As hulle klaar gebid het, dan is die 3:30 verby. Nou kyk hier rond, dan sê hy, sien vir broer Van Wyk. Hy sê, broer Van Wyk, moet die verwelkoming doen. Hy sê, nog 3:30 is verby. So sy gedeelte om die dienst te lei, is dan baie korter. So was Harold. Maar toch in alles was hy baie getrou aan die Here. Die laaste dierbaar is, Harold het hom voorberei. Hulle het gegaan, hy het vir my gesê, Obuda, sister Roniel het gevra, ons moet gaan afsonder in die kerk van Okahandja. Dierbaar is vir 7 dae, sonder water, sonder kos, net met water. Hy het vir my gevra, hoe sal ek maak? Ek het gesê, jou geloof is sterk in die Here. En onthou net, die Here sal julle hier deurdra. Hulle was, hoeveel sister? Hulle was 20 gewees. En al 20 van hulle, in afsondering. En dit is waar Harold sy hart uitbelei het. Dit is waar Harold sy diepe ontmoeting met sy God gehad het. Dit is waar Harold, dit is hoekom ons vandag kan sê, hy het hom gereed gemaak. Harold het geweet waar hy met sy God staan. En ek het ook die voorreg gehad, om die vrijdag voor hy gesterf het, die vrijdagmiddag, het ek die voorreg gehad, om saam met Harold te gaan bid, in die hospitaal, terwyl hy daar lê. Het ek saam met hom gaan bid, en ek wil ook vir sommer, vir hierdie geleentheid gebruik maak, om Harold se skoonsister, wat al hierdie goedjies, wat vir my gereel het, sy sit daar so ver achter, Hentie, om vir jou dankie te sê, dat jy vir my die geleentheid kon geskep het, om nog die laaste vir hom te kan gaan bid. Mag die Here seën dierbaar is. Goeiemorgen allemaal, ek groet die gezag en die wonderlijke naam van onze Heer Jezus. Kan allemaal mij nou hoor. Goeiemorgen aan my families. Christel en die kinders het vir my hierdie taak opgelee. Moet nog nader zijn. Om Kali, as ek nou rijd. Om hierdie geleentheid het Christel en die kinders my gegee om iets te sê oor Harold. Nou, ek het baie gedink, wie is Harold? En ek het vir Harold in 7 karaktertrekke opgesom. En ek hoop dat dit wat ek gee, ons altyd sal koester en onthou. Harold as gesins- en familieman. Harold was 'n broer, 'n pa, 'n vriend, 'n konfidante, 'n werkgewer, 'n seun en ons gebedsmaat. Harold het almal dieselfde behandel en het almal ewe lief gehad. Hy het in sy vroeë jare sy ouers baie lief gehad en het altyd met baie tere herinneringe aan sy ouers gepraat. Harold was ook baie lief vir my ma, sy skoonma. Hy het altyd trots gesê, "Julle moet net plaas toe kom. Ons bak en ons kook, ons maak selfs ijskrim op kanagas." Harold was baie, baie lief vir sy vrou en sy kinders. Hy was 'n baie streng pa, maar 'n baie regverdige ouer. Harold het een dag vir Caitlin en Chanté gesê, as hy ooit hoor, hulle twee oudjies by die skool, dan sal hy skool toe ry, en dan sal hy vir die skool vra, hy wil die intercom gebruik.
En dan zal hij vir Caitlin roep met die oukie. En dan zal hij daar sê, ek het hierdie kind skool toe gestuur om te leer. Maar kijk waarmee staan sy. Hy het nooit onderscheid getref tussen sy kinders nie. En nog minder tussen sy familiekinders. Harold was een baie goeie levensmaat vir sy vrou. Hy was Pikkie se konfidante. Hy was haar maaikie. Hy was haar liefie. En hy was haar daddy. Harold as werkgever. Harold was een baie goeie werkgever. Wat baie omgegee het vir sy plaaswerkers. Hulle is vandag hier om ere te bewys aan hom. Harold het ons plaaswerkers as extended familie beskou. Daar was hy onderskeid getref nie. As ons kersfeestpakkies vir ons kinders maak, moes die plaaswerkers se kinders ook hulle kersfeestpakkies gekry het. Harold het hulle gesien as deel van ons huishouding op die plaas. Harold as lid van die gemeenskap. Harold was baie lief vir gemeenskapswerk. As hy ooit gehoor het van iemand wat een tekort het, wat een probleem het, dan moet Pikkie opstaan. Hulle moet gaan help. Hulle moet een hand gaan verleen. Harold was een bok vir sport. Harold was een levenslustige mens. Ek wil amper sê, hy was so'n levendige bolletjie, aansteeklike energie. Hy was oorals gewees. Een vakantie in Walvisbaai speel die kinders sokker op die grasveld. En Harold en Drian en Charles moet ook speel. Hulle kom die aand huis toe, stikkende tone, aftoonnaals, stikkende voete. Maar hulle moes deel wees van hierdie activiteite. Op die plaas, stil lê, daar besluit Harold, maar is, maak gou 'n broodjie man. 1, 2, 3 brand die vier. Harold moet eers lekker lag en lekker eet. Maar Harold kon ook lekker lyf weggesteek het. Kijk, Harold kon sommer behoorlik lui gewees het. En as allemaal op hulle besigste is op die plaas, dan verdwijn Harold. Dan hoor ek jy net, Dennis sê, daar gaan my sware, hoor om. Die trein het gestart. Harold as optimist. Harold was altyd positief. Alles wat Harold aangepak het, het hy met blydskap en enthousiasme aangepak. Hy kon enige situasie na iets positiefs toe draai. Harold het altyd gelag. En Harold het met almal grappies gemaak. Dan het gevra nou wie sal nou vir ons laat lag. Om Harold was al onze familiekinders een funny ankel. Hulle wou net daar wees waarom Harold is. Harold was natuurlijk ook een opperste tergees. Harold kon allemaal kogel tot jy in trane uitbars, maar hy moes jou terg. En hy het vooral vir Ingrid uitgekies in ons huis. Oom Harold was een vrolijke mens. Een man met een baie goeie gesindheid. En een open hart. Harold was een besigheidsman. Harold het altijd gewerk vir sy gesin en om hulle ideale en drome te verwesenlik. Hy het een vleisbesigheid bedryf en ons het baie gelag as ons eers bees moet slag. Sy laaste poging was natuurlijk die boerdery met die hoenders en die eierverkopery. Arme Melien was 20 keer per dag gebel oor hoendervoer en oor stories van die hoenders. Maar wanneer Harold die project aangepak het, het hy dit gedoen met oorgawe en met baie deursettingsvermoë. Ek sluit af met Harold as godsman. Ons allemaal weet dat om Harold ook maar lekker stout was in sy dae. Dit het hy moes vir ons allemaal vertel met sy 50ste verjaarsdag partijtje. Maar toe Harold die Here ontmoet het, het hy 'n nuwe skepping geword. Met baie deernis en liefde vir sy medemens. Harold se geloof in God was onwrikbaar. Gedurende sy siekbed het hy elke dag gebel en gesê, my suster, die Here het my nog een dag gespaar. Harold was passievol oor sy verhouding met God. Hy het altyd gesê, at my suster, dit is baie lekker om die Here te dien. Hy was altyd kinderlik opgewonde oor kerkkonferensies en kerkbijeenkomste. Soms het dit ook gegaan oor die padkos. Harold was vir ons allemaal
een baie, baie groot inspiratie. Om sy geestelike groei te monitor en te beleef was aansteeklik. Harold het hom bekwam as predikant en Harold se droom was hy wil graag 'n huweliksberader gewees het. Hy het 'n passie gehad om mense wat in die huwelik is wat gesukkel het te help. Hy sou 'n goeie een gewees het want hy het alle kwaliteite gehad. Harold was 'n baie, baie unieke mens. En ons sal hom altyd baie mis. Rissa Gerald. Baie dank. Dis maar een ander soort van. Ons sê maar broer Gerald. Pastoor Gerald. Hy was maar baie ywerig. Ek het net nie gehoor dat daar ook gesê was dat hy die pastoorskursus gedoen het. Hy het eindelijk die sertifikaat klaar gedoen. En ook die graad, International Pastoral Council degree, het Pastor Harold klaar gedoen. En hy moes nog net gegraduate het. Dis 'n hartseer sak. Die dag van die graduation sal ons maar vir Suster Pikkie die degree gaan gee. Want hy wou so graag, soos daar gesê was, huwelike ook gebind het. En hy sou troopbeampte gaan geword het, nadat hy hierdie degree klaar gedoen het. En hy het dit met baie oorgawe gedoen. En in die tydperk wat gegee was, het hy dit klaar gedoen. So ons dink daaraan, ek lees nog net paar huldeblyke. Suster Christel Lou, kinders en die breë familie. Dit is met groot hartseer en opregte sympathie, dat ons verneem het van die heengaan van ons geliefde broer Harold Lou. Is pastoor, maar ons is so gewoond met broer. Ons is dankbaar teenoor die Here dat ons deelagtig kon wees as geestelike familie en die werk van Christus in broer Harold Lou se lewe en dat ons dit kon aanskou. Ons kon soveel teenoor mekaar deel, tydelik sowel as geestelik. Ons kon ure gesels en tyd was nooit 'n faktor nie. Tot die een besef dat daar moet nog iets gedoen word of dat ons nou te lank gesels het. Ons het 'n man geken wat baie ywerig was vir die werk van die Here met groot visie en ideale. Ons het groot verloor, maar die hemel het gewen. Wees bemoedig en verseker dat God 'n God van liefde is. Hy sal u krag gee wanneer daar vermisting is. Ons berus ons in Johannes 14 vers 18 wat sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Die gebed van ons harte is dat die Here u en die kinders sal toevul in sy getroue hand, dat hy enige vrese sal wegneem oor wat die toekoms mag inhou. Dat hy u sal vashou in sy sterke hand en 'n God van baie naby sal wees. Mag die Here u die kinders en familie versterk, vertroos en toevou teen sy boesem. Skep moed en hou goeie moed in die Here. Ons dink aan u en dra u in ons gebede. Rus in ewige vrede, my broer. Sal u mis die Here seën. Dit kom van broer Heinrich Bekes en sy gesin Reeword gemeente. Ek het nog ook 'n boodskapie wat ek uit Suid-Afrika ontvang het. Van paste Martin Kloete en sy gesin, wat ek ook graag aan die gemeente wil voordra. Dierbare Suster Pikkie, kinders, Lou familie, naasbestandes, en die Moria gemeentes van Afrika en Namibië. Waar begin ek? Woorde ontbreek. Ek probeer al die afgelope 2 weke om 'n nota van my te lee, 'n afskeidsbrief te skryf, maar my gedagtes was net soms te veel en in 'n warboel. Ek moes myself telkens dwing om nie te veel by die hoekoms en waaroms te wy nie. Om met die regte woorde te vind, was net vir my onmoontlik.
Die Lou gesin het 'n steenpilaar, pa, boetie verloor. Die kerk het 'n waardige leier en stadmaker verloor. Ek het 'n dierbare broer en 'n vriend verloor. Die verlies van hierdie dierbare broeder. Iemand wie ek voorsien het, 'n lang pad. Iemand vir wie ek voorsien het om 'n lang pad saam te loop, het my waarlik met 'n vreemde soort leemte gelaat. Geen woorde in enige taal kan die smart en leegheid uitdruk van so 'n verlies nie, want daar is dan nog so baie wat ons wou beplan, wou doen, saam wou aanpak as kollegas in die leierskorps van die kerk, wou vermag met die hulp van die Here. Hoe het ons twee nie afgespreek om 'n tyd saam deur te bring in Namibië nie, maar helaas, dit was ons nie beskore nie. Ek het my broeder Harold Lou slegs 'n paar jaar gelede ontmoet, hom werklik nie eens lank geken nie, maar wow, dit het gevoel of ons al jare huisvriende was. Hoe lekker het hy nie gekry as ek vir sy broer Daniel gesê het, dat ek nog toch liever vir Harold was as vir hom. Wat de impak het pas Harold nie gemak met sy nederige kinderlike houding, met sy fyn lag wat sy skerp oë bereik het. Sy amper ongemak en gevoel van minderwaardigheid, soveel genade betoon het en as instrument wou gebruik het, om het my by tye geroer. Hy het nie gevoel dat hy die amp in die kerk as visieskribe waardig was nie. Hy het nie een vir die kalklig, hy was nie een vir die kalklig nie, maar hy was vasberade om sukses daarvan te maak. Ek sal hom onthou as een wat effens op die agtergrond was, maar met waardigheid sonder grootheidswan homself onderskei het as 'n geestelike leier van ons kerk in Namibië in Suid-Afrika. Ons kan net onomwonde sê dat ons innige meegevoel het met julle verlies. Ons stuur vir julle medelee vrede en liefde. Weet verseker dat julle omarm word deur medereisigers op die reis van verlies, dat ons vir julle daardie een element stuur wat niks en niemand van julle kan wegneem nie. Soos Emily Dixon sê, en dit uitdruk, die ding met vere wat huiwer, met die ding met vere wat huiwer in die siel, en 'n deentjie sing sonder woorde, en nooit ooit ophou nie, is hoop. Mag julle hoop en geloof in die Here vir julle 'n muur van beskerming en vertroosting bied, wat nooit weggeneem kan word nie. Selfs nie deur die dood nie, mag julle vashou en aan voortbou op die fondament wat my broeder agtergelaat het. Hy haal aan 1 Petrus 1 vers 5, en omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Romeine 15 vers 13, mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met die vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Jul familie in Christus, namens Pastor M.R. Kloete en gesin en die Breë Moria gemeentes van Afrika en RSA. Pastor Lou. Dierbares, ek het nou net 'n oproep gekry. Pastor Robert, dit is chaos by die begraafplaas. Hulle vra dat ons net so bietjie moet aanhang tot ten minste 11 uur. Dan sal hulle hier verby kom. Dit is
sy sal weet, dis chaos aan die ander kant. Maar kan die mense dan intussen aantrek hierso? Ek wil net lees, die boodskap kom van Pastor Dion Opperman. Hy is van die Appington, van die streek. En Pastor Dion is die skriba in Suid-Afrika. Moria gemeentes van Afrika, Noord-Kaap streek, 1 Julie 2021, aan die Lou familie. Hiermee wil ek, Pastor Dion Opperman, graag ons innige sympathie betuig met die heengaan van wyle Pastor Marius Herald Lou. Ek doen dit namens die Noord-Kaap streek met sy leierskap, as ook my gesin. Wees verseker dat ons almal deel in u verlies. Suster Pukkie Lou, die kinders en u as familie, kan u hiermee vertroos dat wyle pastor Emma Lou 'n volhardende, loyale, betroubare en gerespekteerde Christen was. Hy was beloon met 'n ander gees. Numeri 14 vers 24. Hy het besonder vinnig 'n liefde vir die Here se werk aangekweek en is gevolglik spoedig aangestel in die leierskap van ons kerk in Namibië. Hy het beslis 'n merkbare verskil gemaak. Mag ons hemelse Vader u hulle met innerlike ontferming, medelee en vertroosting versterk. Onthou, geen lewe gaan doelloos verby. Geen hartseer bly onvertroos. Ons gaan hom mis, maar ons gun hom die ewige rus. Gods rykste seën. U medestryder in Christus, Pastor Dion Opperman, voorsitter van die Noord-Kapstreek. Mag die Here seën. Nog een huldeblik lees, dit is van Bro Harold se werk. From Mr. Edward Joseph Dordabus, Garage Technical Supervisor from the Transnamib Holdings in Windhoek. Beloved family of Mr. Marius Harold Lowe, friends, colleagues, co-workers, we have lost our brave man with unexpected day and time to hear the death of our brother, Mr. Marius Harold Lowe. We have accepted what the Lord have decided because God's decision, there is no limit. Therefore, I am encouraged, family, to believe and have faith in God with scriptures in the Bible from Psalm 91. Dordabus Garage, colleagues and employees, we have lost powerful, productive, qualified artisan in our department because Mr. Harold Marius Lowe gave us good experience of mechanical repairing of motor vehicles within our workshop. Mr. Marius Harold Lowe left us with this time with big poverty of experienced mechanic. As we are the workshop employees, we cannot be able to attend funeral as gathering numbers of people limited due to COVID-19 pandemic. There are not enough words to express our heartfelt thanks for the sympathy, love, and support extended to our family during this time of loss of our father, brother, colleague's death of Mr. Harold Marius Lowe. Let Mr. Marius Harold Lowe's wife be treated with respect, love and peace in Jesus' name. Let the soul of our brother Marius Harold Lowe rest in peace. Regards, Edward Joseph, Technical Supervisor of the Dordabus Garage, Windhoek. So kom ons aan die einde van ons huldeblyke. As ons van Bro Harold moet praat, sal ons baie praat. Ek kom al 'n tydjie met Bro Harold aan, veral by die kerkraad, by die bouwfonds, as leiers van die gemeente, en dit is baie, baie moeilik. Ek self vra myself, dit was iemand waarmee 'n mens kon baie keer 'n stad maak. Dit wat Pastor Lou gesê het, is waar.
Wanneer jy dit nie kon maak, het jy geweet, broer Harold is daar. Hy sal die diens waarneem. Min het ons geweet, daar was 'n stryd ook van die kant. Maar prys die Here, hy het dit goed gedoen. Ongeag wat sy, elk een het sy stryd binnenkant, so as hy nou sy stryd binnenkant was, maar hy het dit baie mooi gedoen. En ons dank die Here vir 'n goue lewe, vir die tyd wat hy by die huis van die Here kon bygedra het. Windhoek het groot verloor, Windhoek gemeente het groot verloor, ons sal hom mis. En as ons na die COVID teruggaan, weet ek nie hoe gaan dit wees nie. Maar ons vertrou die Here, voorkant toe sal hy ons deerdra. Ons gaan hom mis vir baie dinge wat ons beplan het vir die bouwfonds. Ons gaan hom mis vir die fondsinsameling projekte wat ons aan die gang gesit het, waarvan hy ook maskers gemaak het en besig was om te verkoop. Daar was baie goed, omdat ons die kerk wil aanhelp. Maar ons gaan hom mis. Kan ons saam sing die lied? En ons gaan vooraf die slotrede. Onse pastoor gaan nog ietsie sê. Dit is lied 175. Hierdie lied sing Suster Pikkie gewoonlik voor, maar ek weet nie of sy vandag krag het om vir ons voor te sing nie. Dit is Broer Harold se gunsteling lied. Is daar iemand anders wat ons kan help? Ek kan die mic vir u daar bring, Suster Pikkie, dan kan u vir ons sing.